tweede woordjie wat ons gaan help om oorwinning te kry oor gierigheid en begeertes. Is julle reg? Is julle penne reg? Die tweede is om te vlug. Nou, te vlug is om weg te hardloop. 2 Timoteus 2 vers 22 sê, en ek wil hê julle moet gou-gou die vers saam met my lees. Het ek te vinnig gegaan? Is iemand nog besig om te skryf? Dis net een woord, vlug. Ek gee jou kans om klaar te skryf. 2 Timoteus 2 vers 22 sê, en jy moet nou saam met my lees, want ek gaan die vers nou weer wys, maar dan gaan daar woorde missing wees. So lees saam met my. En dan gaan ek julle vra wat die woorde is. So, julle onthou in graad 2, julle het dit, né? Vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid en jaag die geregtigheid, geloof, liefde, vrede saam met die wat die Here uit 'n rein hart het julle gekyk. Het julle op? Okay, ek vat dit weg. Het julle gesien? Nou kan iemand enigiets onthou nie, né? Okay, wat is die eerste woord? Wat moet ons doen van begeerlikheid? Ons moet vlug. Okay, julle het daai, dit was die maklike een wat staan op jou raamwerk, né? So wat moet ek doen? Ek moet vlug. Ek moet vlug. Wat beteken is, hier's 'n ding besig om te gebeur. Ek moet in die teenoorgestelde rigting gaan as wat dit besig is om te gebeur. Stem julle saam? Okay, maar dis nou een kant. Dis die negatiewe kant is om te vlug. Hier's 'n verkeerde ding. Ek hardloop weg van die verkeerde ding. Okay? Maar ons het 'n tweede ding wat ons moet doen in hierdie vers. Vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid en wat moet ons dan doen? Wat? Jaag. So met ander woorde, nie net hardloop ek weg nie, ek jaag nou iets. Hoe lyk dit as jy iets jaag? Jy probeer om dit in te haal, né? Nee? OK, ek wil net seker maak, julle verstaan wat die verskil tussen vlug en jaag is. In hierdie geval is dit een aksie. Ek hardloop nie net weg van iets nie, ek jaag nou iets anders. Ek jaag na geregtigheid, geloof, liefde en vrede. Saam met wie? Saam met wat? Saam met die, dis te vinnig. Saam met, nee, ek het 'n nuwe klikker. Saam met die wat die Here uit rein hart. So wie's die in hierdie vers? Is hierdie mense hier. En ek wil hierdie drie goed gou saamsit. Jy gaan nie kan jaag of vlug sonder Jesus nie. Jy gaan nie kan vlug van die verkeerde dinge en die regte dinge najaag sonder Jesus in jou lewe nie. Maar jy kan dit ook nie doen sonder die wat dit saam met jou doen nie. Dis hoekom dit belangrik is om hier te wees. Dis hoekom dit belangrik is om iewers in 'n klein groep ingeskakel te wees. Dis hoekom dit belangrik is om iemand se naam te ken, Johan, en mekaar in die oë te kan kyk. So, dis maklik om Johan se naam te onthou. En om in die oë te kyk en te kan sê, "Hey, ek sukkel. Kom ons bid saam." Stem julle saam? Okay, so dis belangrik om te weet. So vlug van enige vorm van begeerte. Ek weet nie of julle ook hou van die Wildtuin. Party van julle is kreer mense, party van julle is Kagalagadi mense. Ek dink ek is een van albei en ons beplan 'n trip hier na albei toe, maar ek is 'n bietjie bang vir Kagalagadi want ek verstaan die leeu's daar byt jou bande stuk en maak die deure oop. Nou verbeel jouself vir 'n oomblik jy's in die kreer Wildtuin want ek was nog nooit in Kagalagadi nie en jy kry 'n papwiel. En jy moet die wiel omruil. Wat doen 'n mens? Ek ry met daai papwiel tot waar ook al, tot in Skukuza, ek sien bang nie. Ek kom maar probeer jouself, jy klim uit. En jy begin die wiel omruil en hier stap meneer Leeu uit. Sê, ag, is jy nie 'n oulike kitty kat nie? Wie van julle gaan staan en kyk? Jy gaan staan en kyk nie. Ek weet nie of jy kan hardloop nie. Jy ken van die twee ouens wat weghardloop vir die leeu sê, "Hoerie man, jy's mal, ons kan nie weghardloop vir leeu's nie." Hy sê, "Ek hoef nie weg te hardloop vir die leeu nie. Ek moet net weghardloop vir jou." Nou, is die ding, ek gaan nie bly staan en die leeu in die gesig kyk nie. En dis die ding wat jy moet verstaan is, die duiwel het 'n plan vir jou lewe. Hy het 'n plan vir jou lewe en hy soek na jou. Hy sê die Bybel is 'n brullende leeu. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek om iemand om te. Nou toe ek laas gekyk het, klink om verslind te word nie na 'n aangename gedagte nie. Stem julle saam? Dis wat gebeur wanneer ek en jy na sonde flankeer, wanneer ons flirt met sonde, wanneer ek sê, "Ag man, net 'n bietjie sondetjies, net so 'n bietjie begeer, net so 'n bietjie." Nee, ek moet daarvan vlug. Ek moet daarvan vlug en dit is belangrik. Johannes 10:10 sê wat die duiwel se plan is. 'n Dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En ek weet, net soos ek, sit hier 'n klomp van julle wat 'n storie op 'n storie op 'n storie op 'n storie kan vertel waar jy die duiwel se hand in gespeel het en uit jou seer gemaak. Ons sien hy kom na jou toe soos die engel van die lig met mooi praatjies, met mooi beloftes. En dan, as hy jou het, dan haal hy daai masker af en hy hou jou. Ek kan onthou, een van my vriende het my arm agter my rug gedraai en het so opgetrek en ek het gedog hy gaan my ligamente alles afskeer. En dis wat hy doen. Hy het jou in hierdie greep. Al wat jy voel is pyn en is al wat jy kan dink. Wanneer ek in daai posisie is,
kan ek nie fokus op die roeping van die Here op my lewe nie. Alwaarop ek fokus is hierdie seer van wat hy in my lewe kom doen het. En dis hoekom ek en jy moet pas op vir sonde. Begeertes lei my in allerhande sonde in. Mooi praatjies, mooi beloftes. Hoor jy, as jy nou hierdie kar het, as jy hierdie kar het, nê, nee, dan is jy nou 'n man. As jy hierdie huis bly, dan is jy nou, as jy hierdie rok dra, as jy 'n vrou, hoor? Ek weet nie wat julle vrouens is mos engel, ek weet nie wat julle mislei nie. Verlei nie. Maar wat dit doen is dit vernietig jou lewe. Kan ek 'n stupid illustrasie hê? Jy dink, nee, ek gaan nou daai ek vat 'n kar want ek dis my julle hoor, dis my probleem. En nou gaan koop ek die duurste kar teen die grootste paaiement en dan sit ek vas. En al wat ek elke maand oor wonder is, hoe gaan ek hierdie kar betaal? Hoe gaan ek hierdie kar betaal? Dis 'n stupid voorbeeld, maar is dit nie wat gebeur nie? Dis wat sonde in my, dis wat Satan doen. Hy kom jok vir jou, fluister in jou oor, "Hey man, dit gaan nice wees." En as jy dit het, dan walg dieselfde ding wat jy so begeer het. Bly weg daarvan. Dit gaan jou nie help nie. Hardloop, jou bene stop. Sê vir die ou langs aan, hardloop, jou bene stop. OK. So hoe doen ek dit? Jakobus 4:7 sê dit. Onderwerp jou dan aan God. Ek het sy woord. As jy nie die Here se woord ken nie, maak 'n punt daarvan om die woord van die Here deeglik met jou hele hart, met jou hele siel te bestudeer en aanvaar dat die Bybel is die woord van God. Dis God se woord vir jou. As ek daarvan gaan wegbly, dan gaan dit my skade doen. Dit gaan my lewe skade doen. So onderwerp jou dan aan God. Staan die duiwel teen. Nie maak vir hom teen nie, staan hom teen. Ja, kom oor, kom spraak. Nee, en hy sal van julle, daar's 'n volgorde, onderwerp jou aan die Here. Dit gebeur met die eerste twee punte. Jy maak seker jy kom in gebed, jy maak seker jy kom in die woord, en jy maak seker jy verstaan God se woord, jy maak seker jy weet wat God van jou verwag, en jy doen dit paraat, militaristies, presies, sit al die woorde in wat jy kan. En dan het jy die krag. Eers dan, wanneer jy in Christus, in sy woord, deurweek is met gebed, kry jy die krag om die duiwel te weerstaan. En sal hy van jou wegvlug.